Jo julle, ek maak hier regtig assistant. Okay julle, ons gaan nou oor begin. Hallo my sopnat mense. Ek het eers vir julle gegroet hier. Waar is my manners? Julle weet ons mos die 25ste. O ja, my man het gepay. Ek is my man. Ons gaan nou winkels toe, julle. En ons gaan die maand weer Giants toe. Ons gaan ons groceries by Giants koop, maar ek dink ek gaan die vleis die maand by Britters koop, want ek het nog as my vark gemis laas maand. Julle, ek wag of julle die fit of the day wys. Come on, sop nat fit. Julle, kan ek gou net wen. Die lewe voel vir my oorweldigend. Ek werk, my kamer lyk. Ag. Julle, dit is hoe my kamer lyk. It's not cute. Ek kan nie meer lewe nie. Oh. Maar dis hoekom ons nou errands gaan run, want van môre af gaan ek my lewe weer agter mekaar kry, like ek hulle se praat reg. Like van môre af wil ek 'n skedule hê, ek wil 'n mooi kamer hê, ek wil alles hê om my lewe reg te kry. Like, oh, so julle gaan ook saam met kom om my te help om my lewe reg te kry, né? Love that for us. Julle, dis nie my man nie, dis Natalie se broertjie. Hy is vandag my metgesel vir die lewe. Afternoon, sir. Can I get 150 unleaded, please? Yes, please, sir. Thank you so much, sir. Have a lovely day. Okay. So lekker warme dag, julle. Oh my gosh. Ek is sop nat met die sonlig. Julle, ek soek 'n parkering, want dit is ongelooflik vol hier by Giants. Werk die mense dan nou? Julle, ons is nou hier by Giants en ek het die man even 'n lysie en 'n pen. Come on, sop nat, kom ons gaan. Oh wow. Jo, julle, ek is so bly ek het my assistant, want ek kan nie eens lekker vlog nie, want die winkel is so vol. Wat gaan aan? O, maar dit is die 25ste. Wanneer laas het julle R3.50 betaal vir 'n pakkie sout? Nou sukkel jy. Lekker mix bitch. Julle gaan nie eintlik hoender en vleisgoedjies hier koop nie, want ek wil dit by Brittos gaan koop, so hy is nou al koue goedjies dink ek wat ek gaan vat nie. Vat 4 pakke, dan het ons sommer genoeg noedels. Julle, ons is amper klaar en daai is hoe ons trolley nou lyk. Julle, ek is nou alweer in die grote aisles en op soek na alles wat mal is. Julle, ek is gou hier by die toiletpaper, want amper vergeet ek ons moet ons hol mos afvee. Julle, aan mekaar as ek in die winkel is, dan voel dit so ek is deel van iets groter as myself. Letterlik. Julle, ek wil gou kyk wat is hier om te eet by die diner, want ek het nog nooit vandag geëet nie. Okay, julle, ons het nou die kos gaan kry. Ons gaan gou net hier af om ek soek vir my six packs Vita C, man, want ek koop elke dag Vita C. Is dit die Vita C? Julle, ek is letterlik in Vita C heaven. Oh my God. Daar is my assistant, hy is die trolley stoter vir die dag. Kom hondjie, kom. Julle, ons is nou op pad til toe. Ons het inderdaad nie 'n tweede trolley die maand nodig gehad nie, maar ons moet nog die vleis gaan koop, so dit maak seker sin. Good afternoon, ma'am. How are you? Nee. Dit was nog vir my. Julle, ons het dit gemaak. Ek is so bly ek het 'n assistant. Ag, kyk my assistant. Hou bene, hou. Ja, van Fairpark. Nou, ons weer terugloop. Julle, dankie dat julle saam met Giants toe gekom het. Jo, dankie vir my assistent. Die assistent is net met die kos doenig. Maar ja, ons gaan nou lekker eet, ons gaan 'n taste test vir julle doen. En dan gaan ek gewoon net Cape Gate toe, want ek moet 'n paar goedjies van my kamer kry, want ek het julle mos gesê ek moet my lewe verander. Lief vir julle, ek gaan weer vir julle vat om saam met winkels toe te kom. Bye.